Die eerste van 10 tussenverkiesings is in my 9 in die Tlokwe-munisipale gebied gehou. Dit is nodig omdat die wyke vakant geraak het nadat ANC-raadslede uitgeskop is omdat hulle gehelp het om die ANC-burgemeester te onttroon. Daar is geen vraag wat ek hou teen enige persoon wat gedoen het wat hulle gedoen het. Dit is nie ongerief vir my nie. We are not going to blow the whistle. We are not going to beat our own drum. It is the people who are going to blow the whistle. It is them that is going to give the music to the drum. So we as ANC know that the people know where they are from. This is impossible. There was near Menir that it is the Potchefstroom, Tlokwe municipality, so I can't hear. Unless I'm still so selling a steal at doing funny things like they have done and lying to councillors who cannot read the weather. Dinge raak nou bietjie spanningsvol omdat mense van die nasionale ANC kantoor hier opgedaag het en die onafhanklike lyk bietjie ongelukkig daaroor. Ons gevoel is net dat ons hard gewerk het in die wijk, dat ons op die grondvlak by die mense was en dat wat ook al vandag se uitslag was, ons het sal aanvaar en ons sal aanhou met die werk wat ons doen en wat ons ook al die afgelope 15 jaar in Potchefstroom doen. Ek het die ANC gestem vandag, want ek ken die ANC was daar lank al vir ons mense. Hulle ons by die service die regie, ek kan sien hier rondom is baie huise, baie dat rood. Ons het water, ons het krag van die ANC. Al die goedes wat die Die eie gaan vir my baie goeie goed te maak, want ons het lang gesukkel met ANC. Vando, ek dink die is al wel vir die mense. So they would not. Dis nie die van die korrupsie wat ons altyd by die ander partye kry. Denk die is die beste en is die beste wat ons doen, is die beste wat ons doen. Ja. Yeah.